Goeiedag geliefdes, ek hoop het gaan uitstekend met julle. Nou as jy hierdie week al reeds saam met ons gereis het en dan saam met ons deur Paulus se lewe stap, sien jy iets besonders. Geloof het hom nie net bemoedig nie, dit het hom eintlik vorm gegee. Dit het hom anders te laat leef, anders te laat dink, anders te laat gee. Ons lees dit so duidelik in Handelinge 11 vers 27 tot 30, 'n gedeelte wat dikwels misgekyk word, maar eintlik een van die mooiste vensters in die hart van die vroeë kerk is en was. Dit leer vir ons om eintlik terug te kyk oor hoe die oorsprong van die kerk gelyk. Dan kom ons lees dit gou saam. Een van die profete Agabus het deur die Gees gelei voorspel dat 'n groot hongersnood die hele Romeinse wêreld gaan tref. Die gelowiges in Antiochië het toe besluit om elkeen volgens sy vermoë by te dra en hulle het die hulp gestuur met Barnabas en Saulus na die gelowiges in Judea. Nou, histories weet ons onder keiser Claudius het 'n reeks hongersnote groot dele van die Romeinse ryk getref. Nou, koringpryse het die hoogte ingeskiet en mense kon kos begin ruil soos goud, net dit kos het so duur geraak. Judea, waar baie van die Jode nog was en hulle veral het baie swaar getrek, droogte, swak oeste, duur invoerpryse. En in die middel van al hierdie dinge staan daar hierdie jong kerk in Antiochië, vol nuwe gelowiges, vol passie, maar nie noodwendig vol rykdom nie. Hulle het nie baie finansiële vermoëns gehad nie. Nou baie van hulle was maar baie arm, baie van hulle was slawe, baie het self maar gesukkel. Maar toe die profesie kom, toe Agabus sê moeilike tye is op pad. Hierdie jong kerk in Antiochië, hulle het nie gewonder hoe hulle self gaan oorleef nie. Hulle het gevra, hoe kan ons die liggaam van Christus help oorleef? Hoe kan ons daai mense in Judea, hoe kan ons hulle help? Hoe kan ons hulle ondersteun? Jy sien geliefde, dis geloof wat ons transformeer. Daai gelowiges, hulle het nie net gewag vir die regering nie, hulle het nie gepraat met iemand anders wat moet help of iets moet doen nie. Hulle het nie gewag vir meer voordat hulle begin gee het nie. Die Bybel sê, elkeen het volgens sy eie vermoë bygedra. Nie volgens gierigheid nie volgens vergelyking nie volgens gemak nie, volgens elkeen se eie vermoë. Geloof het hulle so verander, van ontvangers het hulle verander na draers van hoop. En Saulus in hierdie stadium, in die skrif sê jy daar lees, sy naam is daar, Saulus, staan vooraan as draers van hierdie hulp. Hulle vat nie net geld nie, hulle vat die verantwoordelikheid op. Wat baie nie weet nie, is hulle trek amper 480 kilometer, wat hulle moet, dit is meer as 3 weke wat hulle moes reis om persoonlik hierdie hulp af te lewer. Hulle word spreekwoordelik die brug tussen 'n kerk in nood en 'n kerk vol liefde. Jy sien, transformasie is altyd prakties. Ons sien 3 merkers van 'n getransformeerde geloof in hierdie verhaal. Dis waar ons praat hierdie week, Die eerste een is, hulle het die behoeftes van ander mense raak gesien. Hulle het nie die profetiese waarskuwing weggeredeneer of gesê dis nie ons probleem nie. Hulle het gesê as daai gelowiges ly, as daai mense swaar trek, dan ly ons ook. Die tweede ding wat vir my uitstaan is, hulle het onmiddellik gegee. Nie eendag as dit beter gaan nie as ek klaar my eie probleme opgelos het nie. Hulle het dadelik gegee met wat hulle gehad het nie. Hulle het nie gewag vir later nie. Hulle het gegee van wat uit hulle gehad het. Die derde gedagte wat vir my uitstaan hier is, hulle het vertrou dat die Here om hulle eie tekort sal aanvul. Hulle het gee geloof ontwikkel. Hulle het 'n vertrou geloof gehad, Jy kan nie gee as jy nie glo God gaan verskaf nie. So prakties, hoe lyk dit vir my en vir jou? As jy iemand wat sien, of is jy iemand wat wegkyk? Is jy iemand wat wag, of is jy iemand wat beweeg? Is jy iemand wat hou, vashou, of is jy iemand wat sy hande oopgaan en jy gee maklik? Ons leef in 'n wêreld waar mense letterlik sê, ek sal gee wanneer ek genoeg het. Maar geliefde, jy sal nooit voel jy het genoeg nie. Meeste mense gaan nooit voel hulle het genoeg nie, omdat genoeg nie 'n bedrag is nie. Genoeg is eintlik maar 'n kondisie van die hart. En daardie hart, die gee hart van Jesus, hy kom net deur transformasie. Geliefde, die vroeë kerk het nie net geglo nie, hulle was praktiese gelowiges wat behoeftes raak gesien het en iets daaromtrent gedoen het. So, mag jy en ek soos Paulus 'n getransformeerde geloof lewe, een wat nie uitkomkans soek nie. Mag jy vandag sê, Here, laat my gee soos U gee. Laat my beweeg wanneer U praat. Laat my geloof prakties word. Kom ons bid saam.
Vader, ek bid vandag vir u genade oor ons lewens en eerstens net dankie. Dankie dat u altyd voorsien asem in ons longe. En u is 'n Vader wat naby wil wees en u begeer verhouding met ons. En wanneer ons in verhouding met u wandel, dan begin geloof ons transformeer in ons denke, in ons aksies en verseker in ons dade. En daarom vra ek Here dat ons 'n kykgeloof sal ontwikkel, 'n kykgeloof, 'n geloof waar ons vaskyk in Jesus en Jesus ons anderste sal laat begin kyk, waar ons behoefte en nood sal raak sien, waar ons werklik sal sien hoe ons 'n verskil kan maak in mense om ons se lewens. Ek bid dat beleef gemeente en almal wat ons gemeente aanhang en volg en hierdie lerings luister, 'n gemeente sal wees wat impuls sal wees met wat aangaan in die omgewing om ons. Dat ons sal raak sien waar ons kan 'n verskil maak en mense se lewens werklik help. So my gebed, Vader, is dat u sal aanhou ons vertrou met u teenwoordigheid en wanneer ons draers word van u teenwoordigheid, dat ons daai teenwoordigheid vat na plekke toe waar dit werklike impak en 'n verskil sal maak. En dis ons gebed vandag in die mooi naam van Jesus. Amen en amen. Geliefde, ek sien julle môre weer. Gaan in vrede. Totsiens.